1, 2 en 3. En dan herinner ons ook aan die broodjies aanbied na die erediens, dan eet ons lekker saam. Laat die woorde van ons mond en die oordeenking van ons hart aan U welbehaaglik wees, o Here, ons rots en ons verlosser. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van die Here Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Amen.
vra U, as ons nou U woord oopmaak, o Here, dat U self alle hindernisse in ons hart verwyder, dat ons die onderrigting van U Gees sal op ag gee, dat ons ook in ons allerheiligste geloof opgebou sal word. Heer Vader, dat ons U sal dank met ons hele lewe vir al U verlossingsdade. Ons vra dat U ons hierdie week mag seën met ons werk, dat U ons ook in U koninkryk mag gebruik, dat ons mag weet U koninkryk kom ook deur ons lewens. Heer Vader, dat ons ook getrou mag bly, dat U ons in die hand sal neem en veilig sal lei. Ons vra dat U die planne van die Satan, die kerk teen te staan en te verwoes, dat U die ryk van die duisternis te gronde sal rig, dat ons mag weet ons leef in die oorwinning van U Seun se opstanding, en dat ons daarin ook mag juig oor die oorwinningsvaandels wat reeds opgesteek is. Ons prys U naam, o Here, omdat U ons tonge losgemaak het. Ja, U het ons die ryke vergifnis geskenk, sodat ons U mag loof en prys. Ons vra dat U ons daarin ook verder sal leer, dat ons mag groei en toeneem, dat ons sal wees soos 'n boom, sy vrugte op sy tyd gee, U ook uit hierdie gemeente ontvang, vrug wat U Gees self hierin opwek. Ons vra hierdie dinge, Here, as U kinders, in die bloed van ons Here Jesus alleen. Amen. Ons sing nou oor die goedheid van ons verlossing uit Psalm 32 vers 1 en vers 6. Psalm 32 vers 1 en 6, ek lees dit nie voor. Oh,
Sondag 21 vraag 56. Wat glo jy van die vergewing van sondes? Dat God op grond van die voldoening van Christus aan al my sondes en ook my sondige aard, waarteen ek my hele lewe lang stry, nooit meer wil dink nie. Uit genade wil hy aan my die geregtigheid van Christus skenk, sodat ek nooit in die strafgerig van God sal kom nie. Ons belig die katekismus met 2 gedeeltes uit die skrif, uit die 3de boek van Moses, Levitikus. Daar neem ons vers 4 as ons teksvers, en dan 1 Johannes 4 vers 10. Vir die kinders, natuurlik die boek Levitikus gaan oor die Leviete. Dit is die verskillende wette en offers wat die Here neergeskryf het, sodat ons ook die Here Jesus Christus se persoon en sy dienswerk beter kan herken. Ek lees van vers 1 af. En die Here het Moses geroep en met hom gespreek uit die tent van samekoms en gesê: Spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle: As iemand van julle aan die Here 'n offer wil bring, kan julle offer bring van vee, van beeste of van kleinvee. As sy offer 'n brandoffer is van beeste, moet dit 'n bul wees sonder gebrek wees wat hy bring. By die ingang van die tent van samekoms moet hy dit bring, sodat hy welgevalle voor die aangesig van die Here kan vind. En hy moet sy hand op die kop van die brandoffer lê, dan sal dit vir hom met welgevalle aangeneem word om versoening vir hom te doen. Dan moet hy die jong bul voor die aangesig van die Here slag. En die seuns van Aaron, die priesters, moet die bloed bring en die bloed rondom teen die altaar uitgooi wat by die ingang van die tent van samekoms is. Dan moet hy die brandoffer afslag en dit in sy stukke verdeel. En die seuns van Aaron, die priesters, moet vuur op die altaar neersit en hout op die vuur reg lê. Ook moet die seuns van Aaron, die priesters, die stukke, die kop en die vet reg lê op die hout wat op die altaarvuur is. Maar die binnegoed, die pote, moet hy met water was en die priester moet dit alles op die altaar aan die brand steek as brandoffer. 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here. En as sy offer 'n stuk kleinvee is van skape of van bokke as brandoffer, moet dit 'n ram sonder gebrek wees wat hy bring. Nou moet dit slag aan die noorderkant van die altaar voor die aangesig van die Here. Die seuns van Aaron, die priesters, moet die bloed daarvan rondom teen die altaar uitgooi. Daarna moet hy dit in sy stukke verdeel met die kop en die vet, en die priesters moet dit reg lê op die hout wat op die altaarvuur is. Maar die binnegoed en die pootjies moet hy met water was, en die priester moet dit alles bring en op die altaar aan die brand steek. 'n brandoffer is dit, 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here. En as sy offer aan die Here 'n brandoffer is van voëls, moet hy sy offer bring van tortelduwe of van jong duwe.
Die priester moet dit na die altaar bring en die kop afknyp en op die altaar aan die brand steek en die bloed moet teen die kant van die altaar uitgedruk word. Dan moet hy die krop met die vere daaraan verwyder en dit by die altaar gooi aan die oosterkant op die asplek. Dan moet hy dit op die vlerke skeer, dit by die vlerke skeer sonder om dit af te trek. En die priester moet dit op die altaar aan die brand steek, op die hout wat oor die vuur is. 'n Brandoffer is dit, 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here. Nou lees ons 1 Johannes 4. Lees ook daar van vers 1 af. Johannes 4 van vers 1 af. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is. Want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die Antichrist, waarvan julle gehoor het dat hy kom en hy is nou al in die wêreld. Julle is uit God, my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as hy wat in die wêreld is. Hulle is uit die wêreld, daarom praat hulle uit die wêreld, en die wêreld luister na hulle. Ons is uit God. Hy wat God ken, luister na ons. Hy wat nie uit God is nie, luister nie na ons nie. Hieruit ken ons die gees van die waarheid en die gees van die dwaling. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God. En elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy eniggebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde. Nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Geliefdes, as God ons so liefgehad het, behoort ons mekaar lief te hê. Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons, dat hy ons van sy gees gegee het. En ons het aanskou en ons getuig dat die Vader die Seun as verlosser van die wêreld gestuur het. Elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. God is liefde. En hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. Hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag, want soos hy is ons ook in hierdie wêreld. Daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite, want die vrees
sluit straf in. En hy wat vry is, het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief, en sy broeder haat, is hy 'n leienaar. En wie sy broeder, wat hy gesien het, nie lief het nie, hoe kan hy God lief hê, wat hy nie gesien het? Hierdie gebod het ons van hom, dat hy wat God lief het, ook sy broeder moet lief hê. Ons herhaal ons teksverse, vers 3 en 4 van Levitikus 1. As sy offer 'n brandoffer is van beeste, moet dit 'n bul wees sonder gebrek wat hy bring. By die ingang van die tent van samekoms moet hy dit bring, sodat hy welgevalle voor die aangesig van die Here kan vind. En hy moet sy hand op die kop van die brandoffer lê, dan sal dit vir hom met welgevalle aangeneem word om versoening vir hom te doen. Ons gaan in die besonder na hierdie woordjie versoening kyk, in vers 4. In 1 Johannes 4 neem ons vers 10 as teksvers. Hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Broeders en susters, soms as ons die Ou Testament lees en dan in die besonder hierdie offers, dan is dit vir ons so ver van ons ervaringswêreld af. Dit is amper iets wat ons nie kan indink nie en natuurlik nog nooit ervaar het of self beleef het. Daarom moet ons eers 'n bietjie stil staan by dieselfde Here wat ons vanaand kom aanbid het, wat ook daardie offers voorgeskryf het, wat hy afgeskaf het natuurlik, dit weet ons baie goed met die koms van die Here Jesus, maar wat die inhoud van die offers vir ons nog Christus laat verduidelik. As mens die Ou Testament en dan in die besonder die tempeldiens mooi nagaan, dan sien mens, dit gaan oor 'n sentrum met kringe rondom wat elke keer verder uitkring. En as jy nader wil kom na die sentrum toe, en die sentrum is natuurlik die allerheiligste, dit is waar die Here self in sy heerlikheid, in sy glans, hy het as 'n wolk ook verskyn, binne in die tempel, of dan die gedeelte wat ons nou daar gelees het, is die tabernakel, tent van samekoms, waar God saam met hulle wil kom, die koneksiepunt met ander woorde. Dit is vanaand se erediens. Dit is ook jou gebed. Dit is ook wat jy in jou lewe as gelowige wil hê. Jy wil in verbintenis met God wees. So as ons dus die eeue oue wette lees in Levitikus van iemand wat nou sy offer wil bring, moet hy dit by die ingang van die tent van samekoms bring. Dit is presies wat ons vanaand ook hier as gemeente doen, wanneer ons voor die aangesig van die Here kom. As ons dit nou in ander woorde wil verduidelik of in 'n ander tyd wil sê, dan beteken dit ons moet vanaand baie seker wees dat hierdie erediens wat ons hier hou, niks anders as 'n erediens is nie. Met ander woorde, dis nie 'n sportwedstryd nie, dis nie 'n konsert nie, dis nie enigiets anders nie, dit is 'n erediens en jy moet seker wees dat jy, omdat jy nader gekom het tot God, wel deur God ontvang word. Nou, hier is baie simboliek in wat ons doen, wat die Here ons natuurlik voorgeskryf het om te doen, sodat ons hierdie verstaan, soos wat ons net nou die seëning met die hande van die bedienaar sien en hoor,
So sê die Here, ek sien julle, en dis goed dat ek julle sien. Aan die ander woorde, die Here het ons nie weggejaag nie, hy het ons nie hier uitgedryf nie, hy het gesê, julle mag nader kom, want hy het vir ons gesê, as jy in die naam van die Here Jesus by mekaar kom, is God daar. So, om die vergelyking te maak, wanneer iemand in die Ou Testament die Here wil ontmoet, na die sentrum toe wil gaan, dan moet hy 'n offer bring. Hy moet weet, die deur is oop, hy kan toegang tot die Here hê. So moet ons ook, of ons nou bid, of ons erediens hou, of ons met ons lewe leef, weet, dat ons toegang tot God het, dat God vriendelik na ons kyk, gunstig is teenoor ons. Nou in die Ou Testament en in die Nuwe Testament is die deur dieselfde. Jy kom op geen ander manier tot God, jy verstaan niks van die Here, behalwe deur Christus. In die Ou Testament het die Here verduidelik dat hy nog die deur gaan oopmaak. Vanaand sê die Here vir ons, ek het die deur oopgemaak. En wanneer ons nou bietjie na die offers gaan kyk, dan gaan ons nou spesifiek na 3 dinge kyk oor hierdie woordjie versoening, wat die Here ons leer presies wat beteken dit as hy vir ons sê, ek het my seun gestuur as 'n versoening tussen my en julle. Ek het die deur oopgemaak tussen julle en my. Hierdie woorde dat die Here hulle, of die een wat die offer bring, met welgevalle sal aansien, is nou ou Afrikaanse woorde, maar verskriklike belangrike woorde nie. In Paulus se briewe verwys hy na die welbehae van die Here. Nou, mens kan dit bietjie verduidelik met iemand wat sy kind sien, dat jou oë sag word, dat jou hart uitgaan na die kind toe. Jy wil naby die een wees, en jy gee nie om as die een nader kom. Dis wat die Here nou sê, as iemand in die Ou Testament so 'n offer bring, by die tent van samenkoms, sodat jy na die Here toenader soek, en weet dat jy dit kry, dan sal die Here jou sag aankyk. Hy sal jou met 'n vaderhart ontvang. Hy sal goed met jou handel. Ten spyte daarvan, dat jy gesondig het. Dit is hoekom die een wat nou die offer bring, die brandoffer bring. Nou, ons gaan nou nie vanaand, daar was 5 offers in die Ou Testament, en hierdie een wat nou van vanaand gepraat word, is die brandoffer. Hy word heeltemal opgebrand. Nou, die bedoeling daarachter, as u dit wil onthou, die Hebreëus beteken heeltemal in rook opgaan. Nou, daar sit diep simboliek daar, natuurlijk die opgaan idee, natuurlijk die rook, wat ook baie met die wierook te doen het, met die geur, ons neuse kan ruik, en die Here verduidelik ons dat dit ook vir hom dan ook so aangenaam is, natuurlijk ook die verskil tussen die hemel en die aarde, God wat nie sigbaar is nie, en ons wat die aarde sigbaar is alles dinge wat hier by die beeld van hierdie rook wat opgaan betrek word. Wanneer die een nou die offer bring, en jy het nou gesien, dit hang af van die persoon se inkomste. Jy kan nou 'n bees bring, of 'n bok, of 'n skaap bring, of 'n duif bring. Ons gaan nou nie op daai detail in nie, ons gaan ook nie in op die was van die binnegoed nie, dis ander betekenis. Dit gaan vanaand nou nie daaroor, dat wanneer jy ingaan, en jy wil weet, en seker wees in jou hart, dat God jou gunstig ontvang, vriendelik ontvang, nie wegjaag nie, dat die deur nie toe is nie, maar oop is, God se hart vir jou oop is, dan moet daai persoon in die Ou Testament sy hand bo op die dier sit. Nou, hy leer baie deur dit te doen. In ons verwysing beteken dit die deelname aan dit wat oopsluit, moet jy self aandeel hê. Want as jy jou hand op iets sit, dan identifiseer jy daarmee. In ander woorde, die persoon het baie goed geweet as hy daar kom, en hy slag die bees, en hy sit sy hande op, dat hy vir homself verduidelik, dis eintlik ek wat daar lê. Dis eintlik my bloed wat uitgestort moet word. Dis eintlik ek wat heeltemal hier in rook moet opgaan, as die brandoffer. So
sê die Here vir ons, moet jy in geloof, dit wat God ons leer, jou hand op Christus sit. En woorde, jy moet dit aanraak, jy moet dit jou eie maak, jy moet dit vir jou toe-eien. Jy kan dus nie maar net hoor nie. Ons het vanoggend ook daarna verwys. Jy kan nie maar net weet van God nie. Jy kan nie maar net weet van hierdie offer nie. Jy kan nie maar net weet van dat daar 'n oop deur is. As jy nie jou hand op die offer sit nie, sê dit is eintlik ek. Christus het in my plek hierdie gedoen nie. Dan bly die deur toe, dan is die gesig van God donker. Dan is daar nie 'n vriendelike aangesig soos wat die Psalm sê. Ons gaan nou na 3 betekenisse kyk van net hierdie woordjie versoening. Aan die ander woorde, die Here sê, as jy so na my toe kom, jy kom soek my in die tent van samekoms, waarby julle saamkom, en jy bring die offer soos wat ek dit voorgeskryf het, met alles wat in die loop moet opgaan, verbrand moet word, dan sal ek jou vriendelik aankyk, en dit sal vir jou as 'n versoening wees. So jy kom as 'n sondaar daaraan. Jy het ook gesien, daai buitenste kring in die tabernakel, die heel verste kring is die woestyn. En dan elke keer is daar dinge wat naderkom en naderkom en naderkom. En die een wat die deur oopsluit sodat jy as sondaar nou tot God mag toetree, is die brandoffer. Die bedoeling wat die Here hier gee, is vir ons verskriklik troosvol en vermaanend. Hy gaan elke keer nou 'n implikasie in sit. Ons gaan 3 goeders kyk en dan sê ons, omdat dit daai beteken, is dit die implikasie in ons lewens. Dan moet u en ek vir die woord van die Here en die Heilige Gees onsself toets of ons daardie implikasie toepas. Die eerste saak wat hierdie woord beteken is, kan vertaal word met teer. Hierdie teer wat ons die vir die kinders waarmee ons die paaie teer, daai grys teer, die pik, wat dit ook in die Ou Testament van gepraat. Ons ken 2 goeie voorbeelde in die Bybel wat dit verduidelik. Toe die Here vir Noag sê, jy moet nou die skip bou, die ark bou. Voordat ek die reën gaan gee, moet jy teer aansmeer. So jy sit die houte teen mekaar en dan daar waar die geefies is, daar druk jy teer. Jy moet hom heeltemal toesmeer met die pik, bestryk met die teer. Die ander voorbeeld, alhoewel dit nie dieselfde woord is wat by Moses voorkom nie, is die idee presies dieselfde. Moses se ma vleg 'n mandjie en sy bestryk dit met teer. Sy maak hom water te. Die mandjie kan nou dryf, die ark kan dryf op die water. Nou, dis die eerste betekenis van die woord versoening. Wat God vanaand weer vir ons sê, so wonderlike nuus is vir ons. Hy sê, wanneer jy na my toe kom, en jy sit jou hand in die geloof op Christus, die brandoffer, wat 'n versoening is tussen my en julle wat vir die deur oopmaak, dan sluit ek jou af, ek bedek jou rondom, ek maak jou toe van my kwaadheid, van my toorn, van die hel, van die donkerte. Ek sluit jou af daarvan. Nou, jy kan hierdie punt nagaan, broeders en susters, dit kom reg by die skrif voor, letterlik met Noag, toe hy ingaan, toe sê die Here vir hom, nou moet jy die deur toemaak, en die Here gaan saam met hom in die ark en hy maak die deur van binnekant af toe, en hy sluit hom helemaal af. Nou, hierdie afsluiting van die buitekant, van die donkerte, van die water wat verwoes, van die toorn van die Here, word in die besonder vir ons as 'n teken gegee deur die doop. En woorde, toe die Here jou gedoop het, toe die Here jou 'n teken gegee en sê, soos wat die boot, die ark met die pik bestryk is, en soos wat Moses in die mandjie was, wat hy nie kon sink nie, want hy was waterdig, so het ek jou toegemaak in die bloed van my seun. Die onheil, die verderf, die kwaadheid, die vuur van my woede, my kwaad aankyk, sal nie by jou uitkom. Sluit jou af van dit af. Broeders en susters, hierdie implikasie, dit het baie implikasies, maar die hoofimplikasie is of jy vir God bang is of nie.
En of jy vir hierdie week bang is dat daar goeders gaan gebeur, wat jou gaan tref, wat God jou houe gee. Nou, ons is nie altyd so eerlik om reguit vir God te sê, Here, ek is bang vir U nie. Soms sê ons dit vir hom, dat ons weet ons is bang vir God. Ons het oortree, ons het gesondig, en nou weet ons, daar is 'n ritme. As jy die sonde gedoen het, sal jy die straf kry. Ons het selfs 'n spreker, dit kom in baie tale voor, maar ons taal het dit ook, jou verdiende loon. As jy dit gedoen, dan gaan jy dit kry. Nou, daai ritme, daai wetmatigheid, dink ons is in ons geestelike lewe ook. Want ons hoor baie die Here dit sê, hy sê, as jy teen my oortree, gaan ek jou slaan. As jy dit doen, gaan dit die gevolg wees. Daarom, broeders en susters, dit is so in ons ingegryp, dat wanneer die Here nou kom en vir ons sê, ek gee vir julle versoening, beteken dit, ek sluit jou af van die straf. Ek gaan jou nie straf nie. En omdat ek jou nie gaan straf nie, mag jy nie vir my bang wees nie. Nou, dink maar, broeders en susters, ons sal dit vreemd vind as mens sien 'n kind by sy ouers of by die pa, en jy kan sien die kind is heeltyd bang wanneer slaan die pa. Kom nader, want dit verwag eintlik iets anders. Nou sê die Here, ons moet nie so met hom wees. As ons nader kom na die tent van samekoms, as ons in hierdie erediens na hom toe kom, as ons in gebed tot hom kom, moet ek nie dink die swaar dinge wat in my lewe kom, of die dinge wat ek nie weet hierdie week met my gaan gebeur nie, of die dinge in die verlede wat met my gebeur het, is eintlik die water wat deur die teer gesuiper het, is eintlik die boot wat sink. Omdat ek dit verdien, omdat ek so sondig is. Ek het geweet, die Here sê, ek mag dit nie doen nie, en toe doen ek dit, hy gaan my slaan. Nou sê die Here, broeders en susters, hy doen dit nie. Nou ek uit onsself kan nie daai vrees doodmaak. Ek kan nie dit self uit my hart uithaal nie. Ek kan nie asemhalingsoefeninge doen of een of ander iets. Slegs wanneer die liefde van God, dit is die Heilige Gees self, binne in jou is, soos wat die Here saam met Noag in die ark ingegaan het, en hy maak jou toe, teenoor die vloedwater, dat die Here vir jou sê, ek is hier by jou, ek gaan nie jou verwoes nie. Ek gaan jou nie doodmaak. Nou hierdie het geweldige implikasies, broeders en susters. Seker die grootste toets vir baie gelowiges is om bewuslik jou sterfdag tegemoet te gaan. En daar is mense wat skielik sterf natuurlik. Maar daar is ook wat weet, ek word nou oud of ek kry 'n siekte en ek weet ek gaan sterf. En dan is dit hierdie groot deur, hierdie groot ek, die dal van doodskade weer, praat die Bybel van. Wat ek met die liefde van God saam moet deurgaan en nie met vrees nie. Jy sekerlik nie een van ons broeders en susters wat nie sal sê dat ek nie tog een of ander tyd bang was om dood te gaan. Waarvoor is ons bang? Ons is net vir een ding bang. En dit is ons is bang wat straf ons. Ons is bang dit wat ons gedoen het, kry nou die wrange vrugte. Ek het dit gedoen en daarom pas daai slade. Maar nou sê die Here, ek gee vir julle versoening in Christus. Ek gaan dit nie doen. So sê die Here in vers 18, baie duidelik vir ons. Daar is geen vrees in die liefde nie. Maar die volmaakte liefde dryf die vrees buitekant. Want die vrees sluit die straf in. En hy wat vrees, het nie volmaak geword in die liefde. Dit is baie eenvoudig, broeders en susters.
Het God hierdie gemeente lief? Het God jou lief? As jy sê ja, jy het jou hand op die bees gesit, jy het jou hand in geloof aan Christus geraak, dan mag daar nie vrees in jou lewe wees. Jy mag nie bang wees dat God jou sal straf, want sluit dit uit. Die liefde, die Heilige Gees wat in jou woon, druk dit buitekant toe. Hy haal die vrees uit jou lewe uit. Wat moet mens nou doen? As jy nou sit en sê, maar ek is nou nie elke dag bang nie, maar ek is soms bang vir God. Wat moet ek uit vanaand se preek leer om te onthou? As ek vrees, wat moet ek doen? Hoe moet ek optree? Hoe moet ek kom tot by die punt dat die vrees buitekant my is en nie my verteer? En dit is 'n verskriklike ding, broeders en susters, want die vrees vir God jou verteer. Dan voel jy, daar is niks wat jou kan help nie. Want wie sal jou kan help as God teen jou is? En daarom, dat die Here ons weer vanaand wil leer en sê, aanvaar my woorde wat ek sê. Ek het dit in Levitikus vir hulle gesê, as iemand my aangesig soek, en hy bring die bees en hy sit sy hande op, dan sal ek met welgevalle hom aansien. Ek sê dit, want dit is in Christus so. En die Here sê vir ons baie duidelik, hy het nie gewag tot ons eerste vir hom opsoek nie. Die Here sê nie vir ons, is dit nou die tyd om jy af te kom? Nou het jy eers tot bekering, nou voel jy eers so sleg oor jou sondes. Hy sê dit nie. Hy sê, hy is liefde en hy het eerste na ons te kom. Hy het die aard van die saak, broeders en susters, met mense ouderdom, maar ook met mense geloofsdiepte. Groeie mense in hierdie saak om God te verstaan, om God se liefde te begryp en te waardeer. En daarom die wederliefde, die dankbaarheid wat jy vir God teruggee, hang af van of jy snap dat die Here eerste jou lief gehad. Die Heilige Gees bring jou dus tot bedaring. Psalm 46. Hou op en weet ek is die Here. So ons moet dus weet, broeders en susters, dat die Here vir ons sê, vrees, bangheid en angs en kind wees van die Here pas nie by mekaar. So jy moet dadelik vlaggies en ligte laat afgaan as jy agterkom, nou is ek bang. Dan leer die Here ons en sê, gaan terug na die versoening in Christus toe. Want die wortel van alle vrees is eintlik maar dat jy bang is dat God jou straf. Dis die wortel van al ons vrees. En nou sê die Here vir ons, ek gaan dit nie doen nie. Romeine 8 vers 1, kan jy uit jou kop uit leer om as met die Bybel, die swaard van die Gees, die vrees buitekant jou lewe uit te dryf. Daar staan, daar is dan nou geen veroordeling meer vir die wat in Christus Jesus is. As jy jou hand op die bees gelê het, as jy in Christus glo, as jy Jesus Christus bely, dan is God nie kwaad. Is dit nie wonderlike nuus nie, broeders en susters? Dit op sigself moet dan vertaal in 'n vreugde, in 'n blydskap, in 'n vastigheid, dat ons nie rondgegooi word hierdie week van, nou is die Here vir my kwaad, nou is hy weer vir my goed, nou kyk hy vir my vreemd aan, nou is hy weer met my reg. Die Here is nie met ons wispelturig. In Christus kyk hy vriendelik na ons. En as hy net nou vir ons sê, gaan in vrede, dan sê hy, gaan werk nou maar weer 6 dae. Ek het julle vriendelik aangekyk in die erediens. Ek het gesien, jy vat in die geloof aan die offers. Jy glo in Christus. Die vrees is buite jou lewe. Die tweede punt wat hierdie woord bedoel, broeders en susters, is losprys. Met ander woorde, die eerste een het nou met pik en teer te maak, en die tweede een is 'n losprys. Nou dit ken ons baie goed, nie? Is iets word betaal sodat iemand los gekoop kan word. En dit is baie bekend in ons gemeente.
dat Christus sy lewe omgeruil het vir ons. En die Here het ons wat vas is aan die sonde en vas is aan die dood, het hy losgekoop. Hy het ons losgemaak. Hy het die prys gegee vir wat nodig was sodat dit los kan word. En watter implikasie het dit? Broeders en susters, jy kan God nie omkoop nie. Jy kan God op geen manier beïndruk. Maar ons het in ons sondigheid nog steeds baie keer hierdie ding wat die heidene in hulle hele lewe het. Hulle verstaan God nie, en daarom dink hulle goedjies uit, en dan projekteer hulle eie denke op daai goedjie, en hulle dink dit werk met 'n skaal. Soveel minusse, dan moet ek soveel plusse doen. As ek soveel gesondig het, dan moet ek soveel gee. Wie sal sien, die wêreld is vol van dit, selfs baie van die liefdadigheid in die wêreld. Dit werk maar eintlik as 'n tipe van 'n afkoop. Maar jy kan nie God omkoop nie. Die Hebreëse woord vir omkoop beteken, iemand vat 'n geskenk, en hy hou dit voor sy gesig, en sien jy nie sy gesig nie, jy sien die geskenk. Jy kan dit nie met God doen. Jy kan nie die Here dwing om vir jou lief te wees nie. Jy kan nie die Here dwing om nie jou sondes mens te maak. Jy kan nie iets in die plek daarvan gee, jy en ek, om hom anders te laat dink oor wat fout is. As die Here vir ons sê, ek gee in Christus vir julle die versoening, ek gee die losprys, dan sê die Here, daarom moet jy nie betaal nie. Jy kan my niks gee wat my sal oortuig dat dit nie verkeerd was. Daarom, broeders en susters, wat ons vir die Here gee, en dit sluit nou alles in, my gebede, hierdie erediens, ons bydra aan die gemeente, ons hele lewe, hoe ons naaste lief het, alles wat ons doen, is nie om vir die Here te sê, Here, dink 'n bietjie positiewer oor my. Want die Here sê, ek het dit ons klaar vir jou gegee. Ek het klaar omgeruil. Ek is klaar gedoen. As jy dit snap, sal jy dankbaar wees. Sal jy ook iets gee, net omdat God liefde is, en nie omdat jy God wil omkoop. Daarom, broeders en susters, moet ons diep in ons harte kyk. Dit gaan hier oor heiligheid en skynheiligheid, skyn van heiligheid. Met ander woorde, of jy regtig 'n gelowige is, en of jy maak of jy 'n gelowige is, of jy regtig in die kerk is, en of jy maak of jy in die kerk is. Hierdie punt het te maak of jy die versoening van Christus aanvaar en insien dat die Here in jou plek dit gedoen het. Ek gaan dit nou in Engels sê, miskien sal die kinders dit 'n bietjie beter verstaan. Baie keer, as jy sê die een kind vir die ander een, hy moet in sy plek instaan, hy sê, cover vir my. En dis wat die Here vir ons sê, hy sê, ek het dit klaar gedoen. Ek het klaar die saak reggestel. Jy kan nie iets bydra. Jy moet ook. So ons gemeente staan daarop, broeders en susters, en jy sal dit hoor dat ons dit baie sê en baie bid, maar ons moet die implikasie daarvan verstaan, Christus alleen. Dis nie Christus plus my bydra, Christus plus my goeie werke, Christus plus enigiets anders, jy kan dit nie bysit. Hy is die versoening, hy is die losprys, dit is genoeg. God het genoeg gedoen, alles wat gedoen moes word, het hy gedoen. Jy kan nie iets bysit, jy kan nie doen dit self godsdienst hier. En hier verskil ons, broeders en susters, grondig van baie sektes. Hulle het so die geertjie van 'n ware geloof, hulle het die geertjie van 'n ware kerk, maar as jy kyk wat daar aangaan, dan sien jy maar, dis Christus plus. Jy moet maar nog ietsie bysit, of jy moet nog iets bybetaal, of jy moet nog hierdie bysit. Ons gemeente sê genade alleen. Jy kan nie
by Christus iets byvoeg. Dit is 'n belediging van God, want jy sê dan eintlik, sy liefde was nie genoeg nie, en hy sal net halfpad kom en dan moet jy die ander helft toe kom. Terwyl die Here sê, nee, hy heeltemal oorkant, na die ander kant toe gegaan, jou opgetel, teruggebring na hom toe. Die derde punt, sluit aan by hierdie punt wat ons nou gedoen het oor die losprys, is dat die Here vir ons sê, hierdie versoening is 'n voldoende geskenk om God gunstig, goedhartig teenoor jou te laat wees. Want God is liefde, dis wie hy is. En die Here sê, ek sal my gesig vir jou wys, dat jy kan sien dat ek goed is, wanneer jy in Christus my sien. Wanneer jy kan sien dat ek jou toegemaak het, wanneer jy kan sien dat ek my seun vir jou omgeruil het, en as jy gesien het dat dit genoeg was, dan kan jy sien my vriendelike aangesig vir jou. Hier, broeders en susters, dis die laaste punt van die preek, het ons nou te maak met selfbeeld. En daar word baie dinge opgegee oor hoe mens oor jouself dink. Partykeer het mens 'n bewustheid daarvan, ek dink oor myself so en so, goeie dinge of slegte dinge. 'n Gemeente het ook 'n selfbeeld. Ons dink ons is so of sis of so. Nou, wat die Here ons vanaand leer en sê, as ek vriendelik na jou kyk, en as ek jou van my toorn afgesluit het, ek gaan jou nie dood kyk en dood maak nie, en as ek betaal het wat jy verkeerd gedoen het, en ek het dit genoeg gedoen dat jy nog nie iets hoef by te doen, dan aanvaar ek jou. Dan aanvaar ek jou. Broeders en susters, hierdie is 'n verskriklike, onsaglike, belangrike ding in die lewe, om aanvaar te word. Deur God, jouself, ander mense. Wanneer die Here jou aanvaar, dan sê hy, omdat ek jou uitgekies het, omdat ek jou van altyd af wou gehaat het, mag die sonde wat jy gedoen het, nie dat ek jou nie aanvaar, want ek het dit weggemaak. En nou geniet ek dit om in jou, by jou te wees, dat jy weet ek is by jou. Nou, ons het baie keer moeite, broeders en susters, om hierdie punt te verstaan. Ons sal ons oor ons eie vreugde en oor ons eie plesier baie dink, of dit gehoorsame plesier is en ongehoorsame plesier is. Dis ook reg, die Here gun ons ook plesier van ons kant. Maar as die Here sê, dit sal vir jou met welgevalle aangeneem word, dan bedoel hy sy plesier, sy vreugde, sy blydskap in sy hart na jou. Besef jy en ek dit, dat as God na hierdie gemeente kyk, dan word sy oë sag. Dan is dit dat hy sy hande so uitsteek. Dat hy ons wil lees. Dat ons reg is vir hom. Hy het ons reg gestel. Hy het dit regverdig gemaak met ons. Goed gemaak. So as die Here vir ons sê, ek het dit weer goed met julle gemaak, dan bedoel dit die Here het vreugde daarin om ons Here te wees. En jy kan sien, dit is die ander kant van, as jy nie vrees het, omdat die Here jou gaan straf nie, dan beteken dit nie, jy het so neutrale, ek kom nou maar kerk toe, en ek doen nou maar wat ek moet doen, en ek doen my werk môre, glo en al die dinge. Nee, jy gaan na 'n volgende punt toe en sê, God geniet dit. Na die welbehaag van God se wil staan in Efesiërs 3 keer, as Paulus oor die Efesiërs geskryf. Broeders en susters, dit is 'n baie omvangryke en 'n baie diep ding. Ons het, en dit is ook reg, dat ons oor ons sondes nadink.
ons besef ons is sondaars. En dit, broeders en susters, mag nie die somtotaal van ons selfbeeld wees. Dit kan nie. Jy moet daarvan afgroei na die Here se vriendelike aangesig. Die Here wat wil deur die Heilige Gees in hierdie gemeente lewe. En die Here wat as die lig wil skyn, wat die vreugde wil laat ervaar, ook sy vreugde, want dit is die diepste wat die woord paradys beteken. Ons dink die woord paradys beteken die pragtige tuin wat die mens kan geniet. Ja, maar die woord beteken ook God wat dit geniet omdat die mens daar is. Dit is aangrypend, broeders en susters. Dit is net die ware God, die enige Here wat so is. Wat sê hy is liefde. En dat hy in die uitverkiesing jou aanvaarbaar maak vir hom. Genotvol, vreugdevol. Nou is die vraag, broeders en susters, nie, wat gaan hierdie week gebeur? Miskien gaan die Here my slaan nie, oes heeltyd. Nee, die Here sê dan, ek sit my naam op jou kop, ek seën jou, gaan in vrede, ek gaan met jou saam. Ek gaan my vreugde ook in jou lewe saam met jou bestuur. Hoe aangrypend is dit? Dit dwing ons en dit dring ons om bietjie verby ons selfsug ook in ons geloofslewe te kom. Want so baie van ons dinge draai oor onsself. En nou sê die Here vir ons vanaand weer, ek het my in Christus met julle versoen. Ek doen dit omdat ek liefde is, omdat ek inherent vreugde met julle het. Blydskap. Broeders en susters, daardie bring in ons, dit is wanneer die Heilige Gees jou hart en jou tong losmaak, dat jy vreugde tot God uitsing, dat jy jou werk met blydskap begin doen. Waarom? Want God wil jou ken. God wil jou ken. Niemand net 'n dommer nie. Hy hou van hoe jy is as sy skepsel. En hoe jy is wanneer hy jou skoon gemaak het in Christus. En hoe jy groei in sy liefde. Hy hou daarvan in menslike taal om saam met jou te leef. Omdat hy in Christus voldoende gedoen wat nodig was dat jy God se vreugde mag ken. Daarom, broeders en susters, as die Here, en hy sê dit nog steeds vir ons, sê hy is 'n God wat groei gee, dan beteken dit ook groei in vreugde, groei in dankbaarheid, groei in die genieting van God se lig, omdat God dit geniet. Omdat dit vir God so goed is om ons te ken. En dit is nie iets uit ons, dit weet ons, dit het ons nou al oor gesê, dit is nie iets omdat ons so oulik is. Dit is omdat God ons in Christus so gemaak, skoon gemaak en aanvaarbaar gemaak. Daarom het die Here van ons gemeente werk, maar hy het vir elkeen van ons ook persoonlik baie harde werk oor jou selfbeeld. As wat jy oor jouself dink, stry met die vreugde van God, dan is jou selfbeeld verkeerd. Dan moet jy dit omdraai, jy moet dit weggee. Jy moet anders oor jouself begin dink, want God dink anders oor jou. U en ek het nie die reg om onsself te verkleineer, heeltyd in die modder te lê, heeltyd in die as rond te kry, terwyl God van ons sê, julle is my konings, julle is my priesters, julle is my kinders. Ek trek julle met feesklere aan, met koninklike gewaad, ek versier julle soos 'n bruid, en ek mag nie dit doen. Want God het vreugde in ons. Wanneer Christus die bruid versier, wanneer hy ook in haar teenwoordigheid sy vreugde bekend maak, dan sluit dit ook in my selfbeeld in. En dit sluit ook ons gemeente se selfbeeld in.
Dit is nie hoogmoed en groot pratery om dan te sê, die Here geniet ons nie. Hy sê dit self. Met welbehaag sal julle voor my aangesig kom, omdat ek die offer aangesien het van versoening. Daarom, broeders en susters, hierdie punt wil Christus nog in die gemeente verder laat groei, want dit is nog nie reg vir ons. Ons is nog nie bly, omdat die Here vir ons bly is. Ons is terughoudend daaraan, ons is nog heeltyd eintlik te veel met onsself besig. Ons moet verder groei in die vrug, in die oes van die vreugde van God. Wat 'n voorreg is dit om hierdie God te ken, om hom so te ontmoet, om sy liefde so te mag hoor en te ervaar, dat die Heilige Gees dit nie maar net met woorde van buite vir ons verduidelik, maar van binne af die lig vir ons laat skyn. Hierdie gemeente, as ons hand op Christus lê in die geloof, is versoen met God. Nie bang wees nie. Die Here het genoeg, oorgenoeg liefde gegee om vir ons te bewys dat hy erg is oor ons, dat ons vir hom belangrik is, dat hy ons uitgekies het, dat die toekoms sinvol is, omdat ons Godse is. Die versoening in Christus maak vir ons inderdaad die lewe oop. Gaan nou hierdie week in en geniet dit, ten spyte van 'n sondige en 'n gebroke wêreld, omdat Christus ons versoening is. Amen. Kom ons bid. Ons Vader in die hemel, ag Here, hoe groot en goed is U, hoe wonderlik om U as liefde so te leer ken. Ons vra U dat U ons vol sal maak met U Heilige Gees, en dat ons nie vir U bang sal wees op 'n sondige manier, want U, o Here, gaan ons nie straf nie. Ons loof en prys U daaroor. Ons dank U dat U Seun se offer genoeg is, en ons dank U vir U vreugde wat U het, dat U ons in U paradys inneem, na U welbehaag voor U aangesig. Vader, laat ons hierdie onthou, nie net vir hierdie week, maar al die dae van ons lewe. Gee dat ons oor onsself sal dink, soos wat U oor ons dink. In Jesus Christus se naam, ons versoening. Amen. Laat ons met vreugde ook in dankbaarheid deel wat die Here vir ons gegee het. Ons gaan nou met trotsheid in die geloof sing die vorige hoofstuk 1 Johannes 3. Wat 'n liefde en volheidslewe, waar ons bly ons in beroem, waar ons in die geloof trots is, het die Vader ons gegee dat hy ons sy kinders noem.
1, 2 en 3, Skriflesing 33. God se vriendelike aangesig in hierdie seëning. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.